Hartelijk welkom bij Fonnie Inleidend vir graad 1, 2 en 3. Aan alle leerders wat nie die geleentheid het om bij ons praktijk in te skakel nie, bied ons nou die studieontwikkeling en remedierende hulpdienst op visuele media en in beide Afrikaans en Engels. Die korttermijn doelwit van Fonnie Inleidend is om graad 1, 2 en 3 se spel, lees en leesspoed effectief en optimaal vast te lê, sodat die jong leerdertjie so spoedig moontlik 'n positiewe selfbeeld ontwikkel, jeens sy skoolwerk, as ook oor sy menswees in totaliteit. Voorts is die korttermyn doelwit ook 'n optimale voorbereiding vir graad 4 se leerwerk. Feitlik alle leerders wat Fonnie Inleidend deurloop het, vind graad 4 se werk makliker en hanteer dit ook vinniger en meer effektief. Kom ons gaan kyk wat doen die leerder op die program. Goed, die woordjie is las en nou tik die leerdertjie in L. Daar is 'n I, kom ons maak hom gou reg. Ja, backspace hom mooi. L, waar is jou L? L, A en S is las. En as hy enter druk, dan wys die gesiggie korrek en hy druk weer enter vir die volgende woordjie wat vat is. Die groot uitdaging vir die leerder, veral in graad 1, is om die sleutelbord te leer ken. Fonnie is ontwikkel in die lig van die leemtes wat daar die afgelope paar jaar in Suid-Afrika bestaan betreffende spelvaardighede en geletterdheidsvlakke wat deurgaans veroorsaak dat leerders onder hulle potensiaal presteer, wat swak spel- en leesvaardighede verseker moeilike en oneffektiewe leeraktiwiteite. Fonnie is vir geen spesifieke tipe skool ontwikkel nie, Fonnie is wel ontwikkel vir die Afrikaanse en Engelse leerder in Suid-Afrika wat trots is op sy of haar spel, taal en leesvaardighede en wat wil erns maak met die akademiese toekoms in welke rigting ook al. Die programwys probeer weer wanneer die leerder 'n item verkeerd het, dan mag hy weer probeer, hy kry dus 'n tweede kans. Goed, daai woordjie is? Mag. Mag. Dit help wanneer die leerder die woordjie elke keer hardop lees, dan onthou hy wat is die woord wat hy moet intik. Hierdie program is spesifiek gerig op leerders wat sukkel met konsentrasie, leerders met ADHD of ADD. Dit help die leerder om deurgaans te fokus en die leerder word deurgaans gekonfronteer met sy persentasie wat stadig maar seker vorder na 'n hoër persentasie toe, as ook 'n kleurvlak. Kam, as ook 'n kleurvlak, soos wat die leerder vorder, vorder hy na die kleur rooi, geel, groen en neongroen toe en sy einddoel is om op die neongroen te kom nadat hy elke keer 7 of 'n 9 aantal woorde korrek getik het. So deurgaans toon die program vir die leerder motivering in persentasie sowel as in kleur. Hier het ons leerder sopas in die rooi kleur ingegaan, sy volgende doel is nou om die geel kleur in te gaan as hy elke woordjie korrek het. U sal verbaas wees hoe die leerder se spelvaardigheid en leesspoed binne 2 maande verbeter, indien hy of sy die Fonnie Inleidend gebruik soos voorgeskryf. Die Fonnie program is saamgestel vir leerders wat hulle spel- en leesvaardighede wil ontwikkel, wat te erns wil maak met hulle akademie wat spel is lees en lees is leer, leerders wat graag hulle gemiddelde persentasie wil verbeter, leerders wie se ouers bekommerd is oor hulle skoolwerk, leerders met leerprobleme, leerders met ADD en of ADHD, dis aandag afleibaarheid met hiperaktiwiteit, leerders wat spesifiek sukkel om te konsentreer, leerders wat deur emosionele ontwrigting gaan, soos byvoorbeeld egskeiding of dood van ouers of iemand naby in die familie. Die flitsspoed word aangedui by 0.1 sekond, wat baie vinnig is,
0.3 sekondes, bietjie stadiger, 0.5, 0.7, 1, 1.5, 2 of 3. Indien die leerder nie baie gemakkelijk is met flitspoed of leesvaardighede of spel nie, begin hom gerus op 3 en soos wat hy of sy vorder, kan hy die spoed vinniger maak. Ons begin hierdie leerdertjie op 2 sekondes en ons kyk hoe vorder hy. Mes. Mes, dit help om die woordjie hardop te sê, dan onthou ons dit beter. Hel. Jy sal agterkom dat graad 1 leerders soms sukkel met die sleutelbord. Daar is baie toetse wat geleer moet word, maar daar is net een manier en dit is om die sleutelbord te gebruik en hoe meer blootstelling die leerder aan die sleutelbord het, hoe makkeliker word die rekenaar ook vir hom. Wet. Kom ons onthou om die woordjie hardop te sê. Wet met die D. Wet. Prachtig. Reg. As sy. Soos wat ons vorder vanaf graad 1 na graad 2 word 3 letterwoordjies 4 letterwoordjies en 4 letterwoordjies word later 5 letterwoordjies en in graad 3 word 5 letterwoordjies 6 letterwoordjies en self sinnetjies soos die volgende. Dit leer ook die leerder om terselfde tyd elke sinnetjie met 'n hoofletter te begin en elke sinnetjie met 'n punt te eindig. Is 'n uitstekende manier om die leerder te help konsentreer, want hy moet die hele sinsnede onthou, die spelling onthou en korrek weergee.